Smaak met jou kop is uit Litheid. Hey, ons het lekker gaan uit eet gisteraand. Nou wat is jou probleem? Hoekom het jy nou so baie slakke daar by die restaurant gaan eet? Ja, want ek hou nie van fast food. Hey, ons is amper op die lug. Baie groot welkom aan al ons kykers en luisteraars. Ja, en 'n hartlike welkom. Ons het 'n vol program vanoggend weer. Ons voer later 'n onderhoud uit met Stefan Botha, RSE se nutsman. Ons gaan ook afkondig wie die geskenkbewys gewen het en veel meer. Ons skop sommer nou af met 'n bietjie reggae en dit is deur Silent Partner. En die naam van die liedjie is True Love. Ons is nou verplig deur die SAIK om advertensies hier in te slot tussen ons ateljeeprogram. So hier's die eerste een vir julle. Ja, Enrique, en net na dit is julle welkom om in te bel. Ja, Erik, en ons moet vir die luisteraars sê, ons saai uit op 31.9, 31.9 dis FM. En as jy nou vir ons kan hoor, dan is jy net op die regte plek. Bly hier by ons. Ja, dis hy wat praat. Dit wil met iets different. Dis anders. Almal wat verkeerd ry. Nou ja, nou toe nou. Piet. 'Cause I can't stop thinking about you. Don't forget to like, don't forget to comment and don't forget to subscribe if you enjoyed this broadcast. Suid-Afrika. Ons is saam met jou al die pad. En luister na Sonder en Atelier. Just take it away. En weer eens 'n hartelike welkom as Ja, jy en nou daar kom nou die eerste oproep in. Goeiemôre, wie praat? Hallo, dis Granny Vas van Brakpan. Môre Granny Vas van Brakpan. Waarmee kan ons nou vir u help? Ek hou net nie van daai reggae music nie. Nee, reg so Granny Vas van Brakpan. Ons speel sommer iets vir jou. Ag, baie jammer, dit gebeur. Ons probeer maar weer. Hier het nou Tannie Anna vir ons ingeskryf. Ek lees sommer die brief. Sy skryf hier: as ek na sjokolade kyk, hoor ek twee stemme in my kop. Die eerste een sê, jy moet daardie sjokolade eet. Die ander stem sê, jy het gehoor, eet nou die sjokolade. Goeie een Tannie. Want julle het daarvoor gevra en ons gee hom vir jou en dit is RSE Nutsman, Stefan Botha. Stefan, vertel ons hoekom jy besluit het om 'n nutsman besigheid te begin in Riviersonderend. Wel, ek het vir Krieger Metcalf ontmoet en toe op Riviersonderend begin kuier en die dorpie leer ken. En deur dit het ons agtergekom maar dat hier is nie regtig mense wat goedkundig is om herstelwerk om huise, wel op plaashuise, om die huis in die huis te kan doen nie. En toe het ons die mark getoets en begin kyk na dit en baie van die inwoners gesê maar hulle soek iemand wat kan regmaak om die huis. Hier is nie huidiglik iemand nie en as hulle iemand nodig het, moet hulle altyd uit die dorp uit iemand kry. Stefan, wat als behels RSE Nutsman? RSE Nutsman behels loodgieterwerk, ek doen herstelwerk aan elektrisiteit, ek doen houtwerk, soliede tafels, stoele, enige meubelstukke uit houtwerk uit en dan doen ons enige herstelwerke om huise van 'n ruit wat stukkend is of dalk 'n kasdeur wat afgeval het. Dit herstel ons alles. Wat is jou gunsteling afdeling of wat geniet jy die meeste? Ja Erik, houtwerk is 'n groot passie van kleintyd af al van my gewees. So my gunsteling gedeelte van die RSE Nutsman is my houtwerk gedeelte. Ek het 'n baie groot passie daarvoor en ek is baie lief om houtwerk te doen en lekker meubelstukke te maak uit soliede hout. Of dit nou nuwe stukke hout is of wel oud stukke hout, om daai uit 'n rowwe stuk hout uit iets te maak en na die tyd die pragt daarvan te sien. Ek geniet dit baie. Nou Stefan, sien jy 'n goeie toekoms vir RSE Nutsman hier op Riviersonderend? Ja Erik, ek dink daar is 'n goeie toekoms. Enige huis het maar altyd herstelwerk nodig. Daar gaan altyd 'n deur wees wat afval of 'n wandvatsel wat skeef is of 'n kraan wat lek. So daar sal altyd herstelwerk wees en ek dink daar is 'n goeie toekoms vir my in die dorp. Veral as 'n mens hardwerkend is, dan is die toekoms goed. Nou soos jy weet, ek doen ook so 'n bietjie nutsman werk hier in die dorp, maar wow, moenie worry nie. Van nou af gaan ek mense na jou toe verwys. En jy het onlangs ondervind dat daar baie watervoorsieningspype in die dorp is wat nou baas. Ek meen, dit smaak my die druk is nog altyd hoog, maar mense gebruik nie eintlik die water. Ja, Erik, nee, ek stem 100% saam. Ek het die afgelope maande het ek baie pype wat gebars het, moes ons herstel het en ek dink dis 'n belangrike ding om seker te maak dat alle pype kan 100% werk en nie water mors nie. Stefan, laaste vraag. Hoe is jy van plan om jou besigheid uit te brei in die toekoms? Erik, ja, om maar goeie bemarking te doen is nou maar deel om 'n besigheid uit te brei, vorentoe te gaan. En ek sal altyd sê, Facebook is 'n goeie medium vir Jammer Stefan, ek moes maar net lag. Vra vir hom, hy boer op Facebook. Jammer Stefan. Ja, Erik, en ja, die Facebook is 'n goeie medium om te adverteer. Baie mense kyk daarna en ek dink dit is 'n goeie manier om vorentoe te kan gaan. En wel ook 'n goeie vakmanskap is ook 'n uitbreiding van 'n mens se werk, want dan gaan die mense jou weer terugroep om weer vir hulle te kom werk en ek dink dis belangrik. Baie dankie Stefan dat jy hier kon gewees het en alles van die beste. RC Nutsman Stefan Botha. Stefan, baie dankie dat jy tyd gespandeer het saam met ons en hier staan 'n ietsie vir jou om weg te vat. Stefan, baie dankie, my maat. Dankie, Hoi, ja. Erik. Goed gaan. Ja nee Erik, ek dink Stefan gaan baie besig wees hier in die dorp en op die plase in die omgewing, jy weet. Ja Enrique, daar moet ek saamstem. Kyk nou hierdie mooi skinkbord wat Stefan vir ons kykers wil gee. Jo, maar dis nou netjies. En ons moet net sê die waarde van hierdie bord is hier ongeveer R600. So manne, julle moet saam speel. So nou om deel te neem en saam te speel in hierdie kompetisie om daai mooi skinkbord te wen, al wat julle moet doen is, julle moet net daar skryf onder hier in die comment section, by die kommentaar, julle moet net skryf RSE Nutsman. Dis al. En jy moet dit deel. Ek dink die wenner kan vir ons oornooi vir 'n lekker koppie tee en 'n groot stuk kaaskoek, hè? Nee, ek spot maar net. Ek wou net sê jy's 'n bietjie voor op die wa hierso. Julle kan ook vir Stefan kontak op Facebook, RSE Nutsman. Kyk, en nou wil almal seker weet wie het die geskenkbewys van The Padloper Coffee Shop gewen. Maar kom ons kyk maar. En dit is Hester Ruiven. Ja, Hester Ruiven. Okay, Hester, ons gaan vir jou geskenkbewys aanstuur en ons sal vir jou kontak in die week. Baie geluk. En dan moet ek ook sê 'n mooi dag verder. Enrique, wat het jy daar? En ons gaan nou uitspeel met nog 'n ou goeie treffer en dit is deur A Hamilton en iets. Ja, julle het hom reg. In Love. Nou as jy saam met ons is hier by die ateljee en jy's ingetune. En jy's dalk saam met jou vrou. Fluit. Ek meen 'n fluister in haar oor, so saggies. Ek is lief vir jou, my baby. As die hele familie by mekaar is, dalk, net dalk, kan julle hande vashou. So 'n mooi ou kringetjie. En vir mekaar sê, ek is lief vir jou. As jy dalk by die huis sit en jy is alleen, moenie alleen voel nie. Ons is daar. Ons is sommer naby.